Dankie dat jy inskakel. Dankie dat jy saam met ons 'n paar gedagtes deel aangaande Hemelvaart. En dis 'n baie belangrike dag op ons as gelowiges se kalender. Want dit vertel vir ons dat Jesus se werk op aarde is voltooi. En Jesus het dit gedoen waarvoor hy gekom het. Maar nou lees ons van Jesus hier in Handelinge hoofstuk 1 vanaf vers 9 dat Jesus opgevaar het na die hemel toe. En dat hy ook, soos dat hy opgevaar het, dat daar ook 'n dag sal wees, dat hy ook weer sal terugkom. Nou wat sê dit vir my en vir jou? Dit sê vir my dat Jesus se werk op aarde is voltooi. Hy het gedoen dit waarvoor hy gekom het. Hy het 'n moeilike bestaan gehad. Ons sien hy het dit nie altyd maklik gehad nie. Ons sien Jesus het ook te doen gehad met die stikkenheid, met die seer, met die onregverdigheid. Ons sien dat Jesus het nie gekom om die volk te verlos nie. Hulle het 'n ander gedagte gehad. Maar Jesus kom en hy kom gee vir ons as te ware 'n nuwe lewe. Hy maak ons kom by maak ons vry van sonde. Hy kom vergewe ons en daar hoef nooit weer 'n lammetjie geslag te word nie. Daar hoef nooit weer bloed te vloei nie, want Jesus is die lam wat vir ons sondes gesterf het. Sy bloed het vir ons gevloei. En dan sien ons in hierdie gebeurtenis vaar Jesus op na die hemel toe. Nou wat te doen? Definitief nie om niks te doen nie. Ons sien dat Johannes 14 sê vir sy disippels, ek gaan na my Vader se huis om vir julle plek voor te berei, sodat julle ook kan wees waar ek is. Ons sien ook dat Jesus sê hy gaan staan vir ons in, hy gaan pleit vir ons by die Vader. Met ander woorde, Jesus se werk het nie opgehou nie. Die oomblik toe hy opgevaar het na die hemel, toe het sy werk nie gestop nie, maar hy is nog steeds aktief, betrokke en besig met 'n voorbereidingswerk. Hoekom? Want daar gaan 'n dag aanbreek dat ons mekaar weer gaan sien. En kan jy dink hoe pragtig en hoe mooi gaan dit wees en hoe heerlik gaan dit wees om net in die Vader se huis te kan wees. Ek dink baie keer vergeet ons waartoe ons op pad is. Ons vergeet dat daar 'n dag gaan aanbreek dat ons saam met hom gaan wees, dat ons vir ewig saam met hom gaan wees, dat die tydelike nie meer gaan bestaan nie, maar dat ons die ewigheid saam met hom sal beleef. Jy sien, maar tot dan is daar nog werk vir ons ook oor. Die feit dat ons Jesus Christus aanvaar het as ons persoonlike verlosser en saligmaker, beteken nie ook dat ons net niks hoef te doen nie. Maar soos Jesus aktief besig is om voorbereidingswerk te tref en te werk, so verwag hy ook van my en van jou om ons 100% te gee. Want ons weet, ons ken die realiteit, dat of Jesus gaan ons kom haal, of ons gaan sterf. En daarom, totdat dit gebeur, is daar verantwoordelikheid op ons lewens om so te leef, soos wat hy graag wil hê, ons moet leef. Met ander woorde, dat dit waarmee ons besig is, dat dit ewigheidswaarde sal hê. Ek dink Jesus wil hê dat soos wat hy aktief werksaam is, en betrokke en deel is aan 'n voorbereidingswerk, wil hy ook hê dat ons ook onsself moet voorberei op dit wat eendag gaan wees en dit wat gaan gebeur. Met ander woorde, dat ons ook gefokus sal wees op dit wat belangrik is. Gefokus sal wees eerstens op ons eie lewens en te besef die dierprys wat Jesus Christus vir ons betaal het. Om elke dag in daardie oorwinning te leef en so te leef dat die Here op jou en op my sal trots wees op dit waarmee ons besig is. Dat ons hom soek en dat ons hom wil eer en dat ons hom die erkenning sal gee vir dit wat in ons lewens plaasvind en gebeur. Met ander woorde, dat ons uitkyk op die lewe Christusentries sal wees met die wete dat dit wat ek het is, maar net genade, dit wat ek het is, maar net geleen, dit wat ek het is absoluut net uit die Here se hand vir my gegee. En dan laat dit my dink aan dit met wie ek dit deel. En dit is my mense, dit is jou vrou, jou man, dit is jou kinders. Dit is geskenke wat die Here vir ons gegee het.
En daardie geskenke is ook tydelik van aard. Daar kan 'n dag ook in ons lewens kom dat hulle nie meer saam met ons is nie. En dit kan dalk binne die volgende paar dae, weke, maande of in hierdie jaar plaasvind. En daarom is dit belangrik om kwaliteit tyd saam met ons mense te spandeer, om moeite te maak, om dit ook vir hulle bietjie makliker te maak in die lewe. Jy sien, ons het soveel geleenthede, ons het soveel voorregte. En dan gaan dit ook vir my oor om seker te maak dat dit is goed, dit is reg dat jy weet dat as jy vandag tot sterwe sal kom, en vandag as Jesus sal kom, dat jy saam met hom sal wees. Maar toch sê die woord ook vir my en vir jou, dit is belangrik dat ons ook dit aan mense moet communikeer. Dat ons vir mense moet bid, dat ons moet bid dat mense hulle hart sal sag maak, dat hulle ook hulle harte sal oopmaak vir dit wat die Here in hulle lewens moet doen. Jesus sê, ek is die weg, die waarheid in die lewe en niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. En daarom speel Jesus Christus so 'n belangrike rol in almal se lewens. En daarom is ek lief om te sê dat 'n mens kan sonder die Here leef en jy kan 'n uiters suksesvolle mens wees. Maar jy kan nooit bekostig om sonder Jesus Christus te sterf nie. En daarom is dit belangrik dat ons soveel mense by mekaar sal kry en soveel mense sal vertel van die Here se goedheid en liefde wat hy vir hulle het en dat hy begeer om ook in 'n verhouding met hulle te staan. Maar die woord sê dit so mooi en hy staan by ons hartse deur en hy klop. Maar die vraag is, wil ons daardie deur oopmaak? Wil ons hom die geleentheid gee om saam met ons 'n feesmaal te kan vier? Hemelvaart sê vir my dat Jesus kom terug. Hemelvaart sê vir my, dit waarmee ek hier op aarde besig is, is tydelik van aard. Hemelvaart sê vir my, soos wat hy gegaan het, kom hy ook terug. En as hy terugkom, dan moet ons reg wees. Ons moet gereed wees. En ons moet ook soos hy sê, toe hy die dag gesterf het, dit is volbring. Ek het gedoen wat ek moes. Ek het elke geleentheid gegryp wat oor my pad gekom het. En ek het elke geleentheid wat oor my pad gekom het benut en die beste daarvan gemaak. So wil hy ook hê dat ons daar die volle lewe moet leef. Maar met die wete, daar kom 'n dag. En dit wat ons hier doen, is ons besig om 'n belegging in die ewigheid te maak, sodat ons kan wees daar waar hy is. Mag die Here jou seën, mag jy daardie warm gevoel in jou hart beleef, daardie gedagte wat sommer jou hele liggaam warm maak met die wete dat God is vir jou lief en hy het Jesus Christus gestuur as deel van hierdie groot plan sodat ons ook kan wees waar hy is. Mag die Here jou seën en mag ons mekaar weer Sondag op 'n baie besonderse en op 'n spesiale geleentheid ook by die kerk weer raak leef. Tot ziens.